Goeie almal, is Wonnem Ewerts. Ek is hier so by Chandelier Plaas. Saterdag 19 Januarie. Waar hier so by die Aquas Extreme aangebied deur Momentum Melt en Biogen. Hier so waar die ouens nou net weggespring het sopas. Ideale weerstoestande natuurlik vir hierdie fietsryers. Dis lekker koel oggend hier so by Chandelier Plaas. Allemaal is opgewonde. Toeskouwers wat hulle aanmoedig daar so.